Goeiemôre. Wonderwerke, wonderwerke, miracles, miracles. Ons almal moet daarin glo elke oggend as ons ons oë oopmaak. As jou oë oopgaan, dan moet jy dink, genade. Wat 'n wonderwerk. Die Here gee ons nog 'n dag 'n kans om 'n dag oor te begin en al die foute van die vorige dag te herstel en laat ons in vrede kan saamlewe. En dis hoe wat nou gaan gebeur hier by die Spur. Weer 'n wonderwerk van 'n winter wat voor lê en lekker oxtail. En 'n wonderwerk, want die oxtail se prys het nie so erg geklim nie. Dis nog 'n wonderwerk. Hy is op, maar nie so erg nie, so ek kan hom nog steeds maak teen 'n billike prys en julle gaan dit geniet. En ons sê alle eer aan die Here, laat daar wonderwerke is vir ons. So, sê dankie in die oggend as jy opstaan. En as jy opstaan, maak jou oë oop. Herstel jou dag en dink daar oor die Spur. Vandag gaan ek oxtail eet. Elke Sondag gaan ons oxtail bedien. As daar mense is wat hierdie week wil oxtail hê, comment hier op en sê ons wil hierdie week ook oxtail hê. Laat ek dan bietjie hierdie week kan maak en miskien volgende week kan ons sê ons doen dit op Woensdae of op Donderdag of op Dinsdae, whatever dag. Dan sal ons besluit op daai dae sal ons ook oxtail doen. Geseënde dag vir almal en onthou, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, ons almagtige Vader in die hemel, alle eer aan hom. Lekker dag vir almal.